Hammy, Hallo Rikus. Wat hoes jy so? Nee, ek sorry man, daar was iets in my keel. Gaan met jou goed? As mens of as celebrity? Ja, celebrity ja. Nee, baie goed as celebrity, as mens baie sleg. Ja, baie baie sleg. Hoorie, het jy gedrink die week? Ag, baie dankie dat jy vra, Rikus. Het ek gedrink die week? Nee, ek het nog nie, maar ek vlieg wel vanaand George toe en ek vermoed ek gaan daar drink. Jy vlieg en ons gas vlieg, maar sy 100%. vlieg nou nie George toe nie. Ja, sy vlieg Stellenbosch toe. O, Hulle het mos nou hulle Stellenbosch International. Ja, Met ons private jet. met hulle private jet. Jy mag nog nie praat nie. Rikus, voor ons begin wil ek net vir jou sê baie baie geluk met jou huweliksherdenking hierdie week. O ja. Ja, 13 jaar getroud. Is jy nog gelukkig getroud? Ja, ag, Is weet jy, maar ons het eintlik albei vergeet daarvan. Toe weer herinner julle. Nee, ons het die oggend wakker geword. Toe is dit so. Ai, wat is die datum? Jy weet daai ding. O, Ja, daai ding, so jy het niks vir mekaar So gekoop kom ek nie. sê vir jou, dis nie meer vir ons belangrik nie, as ek dit so kan Het sê. julle geskor die oggend toe julle toe nou wakker word? Is dit persoonlike vraag? Sorry. Ek weet nie of Jy dit is dan maar persoonlik is nie. vark. Hoorie, kan ons net voor ons aangaan net gou praat oor daai mooi foto wat jy gepost het van jou vrou op sosiale media? Henry, bring gou daai foto op. Ek meen dit is daar buite, so hy kan dit maar opbring. Okay. Kyk gou daar. Oh So- my goodness gracious. Nee, so eintlik sy het eerste 'n post. Ek maak nie eintlik post met, kom ons sê nou maar, Valentyn of ek hou nie daarvan nie. Ja, jy weet, soos Moedersdag, verjaarsdag. Ons gas se man byvoorbeeld, ek en hy is nou jare vriende al en ek leer baie by hom. Hy hou ook nie van sulke goed post nie. Maar toe dog ek sy het nou een gepost met die vieslikste foto van my. Okay. En toe sê ek vir hom, "Maar hoekom post jy daai foto?" Sy sê nee, sy hou daarvan. Sê ek, maar ja, ek lyk lelik. Toe dog ek O. nou gaan ek ook een post wat ek weet sy sal nie wil hê ek moet post nie, maar sy lyk baie mooi. Een wat jy like weer Wat en ek sy toe nie. like, toe sit ek Maar hom kan ek gou vir jou sê, nie net jy like daai foto nie. Ek hou ook van daai foto, hoor. Ja, ek is daai baie foto bly. het ek nou in 'n folder gaan save, in 'n private folder op my foon wat niemand kan sien behalwe ek nie. Anyways. Hoorie, Ja? was jy al ooit verlief op een van jou vriende Se vrouens? Maar nee, maar ag, wag, laat ek nou eers sê. Sorry man, ons het nou net oor haar gepraat. Nee, Ja. Nee, maar laat ek my vraag klaar maak. Ja. Voor hulle getroud was of ontmoet het. So bietjie, jy hoef net bietjie verlief te gewees het. Kom ek dink gou, was ek al? Wie se vrou het ek geken voor hulle ontmoet het? Kurt se vrou het ek Jy lieg. Nee, dit was nie ek nie. Sorry, dit was Dozy. Dozy was verlief op Kurt se vrou voor hulle ontmoet Nee, maar hy het. was verlief op sy vrou terwyl hulle al Terwyl hulle verloof saam was. Nee, ek En dink dit nogal mag nie mens so nie nie. doen nie. Ja, Vuilbek se vrou was ek, wat my beste vriend is. Ek was op sy vrou verlief geweest. Regtig? Ja, nog 'n maand terug. Hulle het al twee kinders saam. Nee, maar Ja. Nee, maar jy antwoord Nee, nie my ek vraag spot, nee. reg nie. Nee, sorry, so nee, ek was nog nie. Nee. Ek was al. Okay. Okay, gaan aan. Ag nee, ou maak nie geheim daarvan nie. Nee. Jy weet ek sê want dit tel mos nie, dis mos voor hulle ontmoet het en voor ek. So om reg te verstaan, hulle het mekaar nog nie geken nie. Jy het jou vriend se vrou geken voor hy haar geken het. 100%. En toe is jy verlief op haar. Het daar iets tussen julle gebeur? Nee, glad nie, maar wat ek het bedoel, jy kyk mos so iemand dink jy, hel, dis nou 'n mooi vrou. I see where you go. I see weet- where you are going. Ag, gaan sien jy haar by byeenkomste sulke goed, verstaan jy? Maar na hulle nou getrou het, want ek weet van wie jy praat, sy is soos rooi wyn. Sy raak regtig net mooier hoe ouer sy word. Is daar nog steeds bietjie gevoelens? Nee, ag ek meen, nee. Nee, jy kan obviously niks doen nie. Dis nie my vraag nie. Ek meen, is daar nog steeds 'n bietjie gevoelens? Nee. Voel jy soos wat jy gevoel het toe jy haar eerste keer gesien het? Love at first sight. Nee, want onthou sy ek is so bly sy het 'n goeie man nou gekry. Okay. En Okay. Ja, en hier sit sy by ons op die bank. Hallo Anna. Ag, Rikus. Maar onthou net, almal was verlief Dit op is jou. so. Ja. Nie net ek nie, ek kan jou al my vriende noem ook wat Noem ook hulle, noem hulle. Marie Libbe, daar's 'n paar van hulle. Het Marie net gou vinnig, het Marie nie een aand sy liefde aan jou verklaar op? Ons was een aand by 'n huiskonsert. Ja. En toe alweer toe agter, wel ons het daar op die mat gesit. Dit was ek en Marie toe en Christel dink ek en Hanna en lekker gechat en Marie kan nie cope met hierdie. Pragtige vrou wat voor hom sit nie en ja, hy chat en chat. Dis nou lank voor Bok, obviously. En op 'n tyd toe hy nou sien nee, maar sy stel nie belang nie, toe begin hy mos huil. Toe vertel hy vir haar hoe swaar het hy groot geword, my lieg. Toe kyk hy nou of dit nie gaan werk. Maar toe fake hy dit nou. Ja. Kan jy dit onthou, Hanna? Maar jy weet, dit het gereeld gebeur. So, nee, ek weet nie. Ek kan dit eintlik nie onthou nie, maar daar het snaakse goed by die huiskonsert gebeur. Maar ek en jy het mekaar ook geken daai tyd, Emmy. Onthou jy daar toe ook ons iets dis Nee. Dit was dan nie. Nee, maar ek het sommer nou toe ons gepraat het laat ek op die show kom. Toe dink ek sommer aan waar het ons paaie gekruis, jy weet, soos ek en Hammy het ook mekaar geken voordat ek en Louis begin date het, want ons het nog in Hatfield gekuier by Dropzone, ek en hy en Chandra en Sofia, sy sussie. En yes, ons baie uitgaan. Ons het CD's verkoop by Robbie se shows. Ek en Sofia vir ekstra geld. 2005, né? Dit was dis daar rond. Ja, jy's way back. reg. Dit was 2005 is oor die 2005. 20 jaar terug. Wow. Yes, Maar toe julle. was jy net uit die skool. Net uit die skool uit. Ja. Ja, ek onthou. Hoekom het jy uit Pretoria toe gekom daai tyd? Jy het nie hier kom swat nie, want jy het stellies geswat. Ja, so ek het aan die einde van my 4de jaar het ek begin rolle kry. En toe het ek Rolle rolle soos nie eerstejaars sindroom rolle nie. O, ja. Late bloomer. Nee, aan die einde van my 4 jaar het ek begin acting rolle kry. En toe op daai stadium was die acting industrie gewees in Joburg, wat dit nie nou meer is nie. Nou is dit meer in Kaapstad. Maar ja, so toe het ek gedink is 'n goeie besluit. Toe was my ouers nog in Pretoria. En ja, ek dink baie akteurs daai tyd het maar gekom en gekyk wat hulle kan regkry. En ek nou die dag daaraan gedink, ek onthou het ek gery met 'n padboek, want daar was nog geen GPS nie. Ja. Dan ry ek in Joburg se strate met 'n padboek wat ek gehighlight het. Dit is so safety hazard op die pad. Ek meen, ek weet nie. Ja, Dis en dan baie meer gevaarlik as wat jy vandag eintlik met 'n foon ry. Wat hier voor jou mooi op 'n stand is, daai tyd 'n kaartboek. Jy's reg. Op die seat langs jou, dan blaai jy. Die ergste is, dan moet jy mos nog, dan hou hy hier op. Dan moet jy ses blaaie aangaan waar die pad weer aangaan. Van daar af. Of jy moet weer na die indeks toe gaan. Nee, ek weet nie hoe het ek dit gedoen nie, regtig. Weet jy waar het ek jou die heel eerste keer, nou nie in lewende lywe, ek, wel, dit sal ek nou nie onthou nie, maar geweet van jou was met Casper, dink ek. O ja. Dis ook dis, ja, Met Doen met 'n Miljoen. Doen met 'n Miljoen. Ek onthou, wat het jy nou weer gedoen nou? Wat moes jy doen? So hulle het gesê, die agente het 'n ding uitgestuur wat gesê het Casper kry nou 'n mede-presenter vir Doen met 'n Miljoen. Wat nie heeltemal waar was, dit was meer soos 'n assistent, maar hy was baie vies daaroor, want hy was nie lus vir 'n meisie wat hom gaan irriteer nie. So ek kan onthou die audisies was daar so by Sewende Laan gewees. En dit was so lang ry en ek was nie lus daarvan en ek was soos, hierdie is sommer crap en ek is nie lus vir die audisie nie. En toe ek ingaan by die audisie, toe moan Casper oor die hols wat hulle vir hom gekoop het, want die hols wat hy toe nou sy gesê die regte hols nie en hy is siek en nou is hy hier en hy moet klomp girls interview en moet nou 'n blonde meisie wees. En toe terwyl hy moan met die regisseur of iemand, toe rol ek my oë. Toe is ek soos, oh, verstaan jy? En toe het hulle actually gerol. Ek En glo toe dit sien nie. hy dit na die tyd en toe dog hy dis baie snaaks. En toe kry ek Toe kry jy die maar, rol. ja. Maar ons het soveel van gehad. Ons het so gelag, ek en hy. Maar was dit een van jou half eerste rolle wat jy gekry het toe jy Pretoria toe gekom het? My eerste TV acting rol was op Sewende Laan. Ek het 100% camera fright gekry. Ek kon nie 'n woord uitkry nie. Al wat ek moes sê is Marietta Loubser van Lumati Boutique op Witrifuur en ek kon nie. Dit was 'n partytjie toneel. Almal was daar op daai stel en ek het gevries. Ek was dit soos ek kon nie dit sê nie, daai een lyn, né? So maar mens raak mos nou maar gewoond soos wat jy aangaan. Daar's 'n verskil. Toe het ek baie teaterwerk gedoen. So daar's 'n verskil tussen teater en TV en jy moet gewoond raak aan die kamera in jou gesig en so. Maar ja, so dit was my eerste TV en my, ja, wat soos acting en dan presenting was dan nou Casper geweest, ja. Maar ek meen, jy het dit nie gaan swat vir 4 jaar. Het hulle nooit vir julle kamera acting laat doen op universiteit Ja, wat nie? dink jy nou, Stellenbosch? Ek weet dit is soos nee. Manne, as jy 'n geweer wil koop met 'n ondervinding, is Lock and Load die plek om dit by te gaan koop. Glo my, hierdie manne het nie net die heel beste gewere of merchandise nie, dis die lekkerste klomp mense om saam mee te werk. Hulle bou nie gewere vir jou nie, maar met jou. Gaan besoek Lock and Load Erasmuskloof, Pretoria vir die heel beste diens en die beste gewere. Nou maar toe, Lock and Load. Julle manne maak mooi. Aitsa, so ons het die hele jaar gepraat oor merchandise. Lekker hempies, lekker keppies. Ons het baie goeie nuus vir julle. Ons webtuiste is nou live. So vir al die mense oor see, Rikus, hulle kan ook bestel. Hulle kan ook bestel. Jy weet, toe ek praat, ons het oulike hempies. Ja, ek dink Henry sal vir julle 'n paar van die voorbeelde gee en ja, alles sal wees op die webtuiste waar julle kan nou na smaak bestel. En ja, so dankie vir julle ondersteuning. Geniet die online winkel. Koop vir jouself of vir jou chommie iets. Sal lekker wees. So vir daai tannie wat vir ons 'n boodskap gestuur het en gesê het haar man het ook 'n boepie, sy soek 'n hemp nou vir hom. Daar's nou 'n lekker hemp vir tannie se man se boepie. Daar sy. Hierdie jaar doen Ngiri Auto in samewerking met Tire Mart Hatfield 'n golfdag op die 22ste April 2026 ten bate van Lighthouse of Hope. So maak seker jy bespreek jou vuurbal of as jy net by 'n gaatjie jou besigheid wil bemark, maak seker jy kom in kontak met Ngiri Auto. Sien julle daar. Jy het nie camera acting gedoen. Miskien eendag. Camera was daar 'n kamera. Maar ek meen, is dit nie die hele doel van acting gaan Nee, wel, jy gaan swat dit, want jy, oh, kyk, baie mense wat daai tyd gaan swat het, wou teater doen. Maar ek het dit gaan swat, want ek het eintlik mos fine arts gedoen in Pro Arte. So ek was so nou verveeld met die hele idee van 'n uitstalling. Toe begin ek dink ek moet lewendige mense begin uitstal. En het jy dit gedoen? Bietjie weird. Anyway, toe swat ek drama, toe sê my pa, ek gaan swat eerder drama, dan kan jou kuns en drama so kombineer, en toe in my 4 jaar toe spesialiseer ek in performance art, postmodernisme, wat dan is, jy weet, waar jy lewendige mense inkorporeer in 'n art exhibition. Maar dan sal dit né? met of sonder klere nou. Hoe- Dit hang af, Hammy. Dit hang af. Was daar 'n paar kaalgatte? Nie in my produksies nie. Maar ja, interessant, daai selfde jaar wat ek toe nou gespesialiseer het, toe was ek ook 'n juffrou by Paul Roos Gimnasium. Ek onthou dit, ja. Hoe oud was jy toe? Ek meen, wat, 21, 22? 22. Ja. Hoorie, maar hoe was dit? 22. Hoe is daai challenge op 21, 22? Ek meen, hierdie sexy blonde kop juffrou in Paul Roos, 2000 seuns. Wow. Ek meen, hoe cope hou met dit? Nee, ek het soos 'n groot koek aangetrek. Ooit. En elke dag 'n bril aan en lang rokke. Nee, ag, dit was vir my 'n challenge, want ek wou kyk, kan ek die kinders kry om iets te leer? So wat nogal lekker is, ek nou die dag 'n ouetjie raak geloop, want baie keer dan loop ek studente raak of leerders, né? Dan dink ek hulle het saam met my geswat. Dan sê hulle so, "Hallo juffrou." Nou. Nee, dan ek sê, "Yes man, was ons saam op koshuis." Ja. Dan sê sy soos, "Nee, jy was my juffrou." Ja. En die ergste is, daai kinders is al amper 40 jaar oud, né? Hulle is. So ek het al gekuier saam met mense. En nou die dag, toe sê ek vir iemand, ek dink daai dokter by wie ek was nou die dag was een van my studente. What? Ja. Ja, so, maar die een ouetjie, sien, ek sê studente, maar dis leerders. Okay, die een seun het na my toe gekom. Toe sê hy vir my, hy kan onthou, ek het vir hulle geleer die indeling van die gesig as jy 'n skets maak, en dit het sy hele lewe by hom gebly. En as hy nou nog na kunswerke kyk, dan sien hy dit en hy sal dit nooit vergeet nie. Toe dink ek, dis amazing, dis wat 'n onderwyser wil hoor. Jy wil weet jy het actually vir kinders iets geleer, jy weet. So ja, en ag, die hoof was baie nice, en as daar seuns chickie was in my klas, dan Want hulle moes kom hulle bliksem. maar dan moes hulle pouse staan. So op die platform of wat ook al. Het jy al gesien hoe mooi teken sy? Ek weet. Ek Hè? weet. Dit is jy nog steeds, teken jy nog steeds? Ja, so ag, ek kry nie baie tyd daarvoor nie, maar dit is nog steeds my grootste liefde. Soos as ek moet kies wat een ding wat ek kan doen vir die res van my lewe, acting, kuns, enigiets, dan sal ek dit kies. Dit is soos my Genuine, ja. En die feit dat jy die laaste tyd nie regtig tyd het meer vir dit nie, is 'n Is daar iets wat jy met ons wil deel? Is jy weer op die kassie dalk of so iets? Ja, so laas jaar toe beplan ek om 'n uitstalling te hou. My laaste uitstalling was in Ballito geweest. En toe het my pad gekruis met regisseurs en toe het hulle my gevra sal ek dit oorweeg om weer te begin act. En ek was soos, ek dink nie ek kan meer onthou nie. Ja. 10 jaar terug. Is dit 10 jaar terug? Ja. So toe sê hulle, nee man, is soos fietsry. Jy klim net op en dan ry jy weer. There you go. En die dag wat ek gaan vir die reading, toe klim Jamila, my middelkind, in my kar se boot. En soos wat sy wil nie ek moet gaan nie en ek soos, dis 'n teken. Ek moenie ek nie. En toe het alles eintlik so maklik gebeur. So ja, hierdie jaar is ek in 'n nuwe drama reeks te sien op Kyknet. Great. Nice, Ek is so Anna. bly vir dit. Ja, Ek het baie keer aan dink ek, ja, ek wonder of jy dit ooit weer sal doen, jy weet, want jy het in soveel, jy het sulke lekker groot rolle al gehad, jy weet nou, soos jy sê 10 jaar terug. En dit was altyd, dis vir ons altyd lekker as jou pelle nou om jou te gesien het, jy weet. Maar hoe was dit toe jy nou geact het? Was dit weer moeilik in die begin of nie? Ek weet nie, dit was vir my eintlik makliker, want ek dink as 'n mens kinders kry, dan lê jou emosie baie vlak. Dis iets wat ek opgemerk het. Ek is soos, ek weet nie, ek het net 'n ander tipe rustigheid oor my en approach tot acting van dat ek nou my kinders het. Ek weet nie. Maar miskien ook omdat my karakter het kinders. O, okay. En daar's baie drama rondom dit. Jy weet, so dit was baie relatable vir my. Ja. Okay. Ja. Wanneer gaan ons dit sien? Hulle het gesê Junie, Julie, so ja. Maar so obviously sal dit nou maar announce. Ons sal nie sal te nou veel met die tyd uitpraat oor dit. Waar het julle geshoot? In die Kaap of het jy In die opgekom hiernatoe? Kaap. O, in die Kaap. Ja. Sien, dit help ook nou. Ja. Hoorie, maar jy bly hulle lekker in die Kaap nou. Ons bly lekker. Ja, dit voel, ek moet sê Stellenbosch voel vir my soos huis. Dit is toe ek daar geswat het, het dit Ja, jy vir my ken gevoel dit. soos huis. Dit is, ek ken die mense. Ag, julle weet mos ek is maar gemaklik. Ja. Ek het nogal gedink Bok gaan sukkel, maar hy doen toe nie. Hy love it daar. Jy weet, Bok kom baie hier so om kom slaap, hy mos nou hier, en as hy nou show hier in Pretoria of in die omgewing en elke keer as hy kom, as hy vir my, dis vir hom so lekker daar. Hy het lekker aangepas daar. Ja, hy's gelukkig. Ek dink dit was vir hom 'n groter aanpassing omdat dit vir hom onbekend was. Verstaan jy wel? Daar's nou mense wat saam in die koshuis was, so hulle kinders is nou saam my kinders in die skool of jy weet my suster, hulle is daar, my hele familie is daar, my broer, hulle en my ma en almal. Almal is daar. So ja, dis lekker. Wat is die volgende dorp waartoe julle gaan? Annie? Bloemfontein. Ons moet nog enetjie daar maak. Dit is julle hoeveel julle 3 kinders, né? Ja. En is al 3 in verskillende provinsies gemaak. Ja. En Bok is baie erg daaroor, soos jy moet vir die Blou Bulle skree of die Sharks. Daar waar hulle gebore is, moet hulle Maar dit voorskree. werk nie op die oomblik nie, nê. Die kinders skree nou nie. Nee, hulle Samuel sal saam met sy pa skree, maar ek meen nog gaan 'n tyd kom wat hy sê, maar ons bly hier, so ek wil nou. Maar verbeel ek my of skree hy nie alreeds vir Stormers kind of nie? O, oh, moenie Wie? dit sê. Sy Die man pa, nie. sy pa, nee. Nee, hy sal skree wel vir sy pa, sê hy moet skree. Maar ek skree net vir die Bokke, Dis 'n safe want een. onthou ek was in 'n kindskool. Ek gaan nou nie ja, maar ek het nie rugby daai tyd geken nie. So dis ook nou vir my vreemd, jy weet, die opwinding langs die veld, die ouers en die inmeng. Ja. Anyway, ander gesprek. Maar so ek het vir my 'n matie trui gekry. Rugby. Ja, maar dit maak sin. So ek het 'n Springbok rugby trui en 'n matie. So jy skree waar sit die kap en internasionale rugby. Dis vir my lekker. En jy nie Dit sport, is. wat is sport? Waar was jy op skool? Was jy nie in Stellies ook op skool nie? Waar was jy? Pro Arte. Waar sit dit? Ja, sorry, dis 'n Julle moet Sorry bietjie man. skoonmaak. Rikus, jy moet hierdie studio bietjie Julle moet uitspuit bietjie- hoor. Ek het toe ek hier instap, toe sien ek die Ja, vlees toe sit hier hang in die muggies Julle hierso. moet van daai goedjies kry wat jy die dak uithang, daai Daai taai goed. daai. Ja. Ja. Daar het nou 'n Sal rot. mooi lyk hierso. Daar het so 'n rot agter jou verbygehardloop ook nou. Nou. Ons is al so gewoond daaraan. Ons vat dit nou maar. Maar ek kom ons van Sliverton eintlik, nee. So dit pla my ook nie. So eintlik. dit is dit waar jou valley. So jy's eintlik maar nog Maar waar altyd 'n was- Pretoriaaner. Nee, maar waar is Pro Arte? Dit is Menlo Park se kant. Menlo toe. Park, ja. Dis wat ek sweer ek dink Danny was ook daar, Danny en Zetske. Was Zetske was ook in daai? Zetske van Pletsen. Van Pletsen ja, was ook in Pro sy was Arte. daar. So dis meer Ja. 'n kunsttipe skool. Kunstskool, jy het net meer vakke, so jy spandeer minder tyd aan die ander vak. Jy doen dieselfde eksamen, maar jy het net meer vakke. Ja. Maar het jy nie sport gedoen daar nie? Wat se sport het jy Nee. gedoen op skool? Niks nie, Anna. Niks. Maar ek dink ek sou 'n atleet kon wees. Maar jy's atleties gebou. Ek meen ek kan jou nogal sien as 'n nee. 400 meter hekkies atleet. Hoor jy ja. Lang afstande? Langafstande, né? Ja. Ja. Ja, so ek hou van hardloop en my beste maatjie Natasha het my geleer swem strokes. Jy weet, op die ouend. O ja. So nee, maar ek het niks sport gedoen nie. Maar was daar sport in Pro Arte of het hulle maar net Daar was gefokus op kuns? Daar was een rugbyspan van graad wat noem jy dit? 8. Graad 8 Ja. tot graad 12. Vir mans en vrouens. Ja. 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 En ek kan onthou een keer was daar 'n meisie, sy het soos 'n 1200 of iets gehardloop, toe kom sy laaste, maar toe klap ons vir hande vir uithou vermoë of Ag, iets, want sy shame, het dis soos mooi. ergens gaan deelneem. Maar nee, sport was glad nie fokus nie. Ek het wel ballet gedoen. O. So dis goeie oefening. Tel dit Ja, as ja. sport? Wat sal hulle ook dink so. klassifiseer ballet? Wie hoe moeilik is dit? Ballet is vrek moeilik. Nee, dis Ek het dit Onthou ook getraai. Pilates. Wiskunde is ook moeilik, ons nee, is sport. Maar Hammy, onthou Pilates is gebaseer op ballet. Het jy dit geweet? Het jy dit al getraai? My pa het mos hier eendag toe raak hy te mekaar toe sê, ja, Boetie het ook mos nou begin met die Lazarus oefeninge. Lazarus. Hoorie maar. Ek gaan eendag by die gym, nê. Nou sê iemand vir my met triathlon, ek moet my core moet ek sterk kry. So dis nie dis yoga. Sorry, dis nie pilates nie, dis yoga. Nou sê die instrukteur heeltyd vir my of vir die klas nou, "Remember to keep your mula banga tight." Nou sê ek sê eers, wat moer is jou mula banga? En later besef ek, maar dis hier by jou poepel area wat jy moet hom heeltyd half styf hou, want hy werk saam met die core muscle. En nou is my pel Roan saam met my in die klas. En toe sy nou heeltyd en hy besef ook sy praat van die poepel, toe begin ons lag en op 'n tyd toe ek my mula banga release, toe poep ek in daai klas. Kliphard en soos ek poep, so lag ek en elke lag wat uitkom, frit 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 frit. Soos hy uitkom. So ek het nog nie weer 'n Pilates of 'n yoga klas gejoin nie. Maar jy het geen beheer oor nie. Wat noem jy dit? Oor my mula banga. Jy het nie beheer. Nee. Maar het julle Dit weet geweet ek. wat is die wetenskaplike woord vir poep? Flatus gepasseer. Flaat is Regtig? gebaseer. Dis mooi. Ek het dit een keer op RSG gehoor. Jees, dis so, mooi. Ek weet nie of jy weet nie, ons het 'n flatus gebaseer groep. Sy weet. Gebaseer nie, gepasseer. Ek het tog gesê gebaseer. Flatus gepasseer groep op WhatsApp. Hoe bedoel jy Hanna weet sy of weet daarvan? Haar man is die onderkaptein. Ja, dit is disgusting, hoor. Dis disgusting. Dan vra die kinders, "Pappa, wat luister jy nou?" Dan is ek so, nee, Want ons weet Hanna weet daarvan, want ons het al uitkakke gehoor terwyl die poepe deurkom van daai kant af. Ag nee, sis Louis. Sis man. Wat leer jy vir ons kinders? Ja, sorry oor daai groep, hoor. Dit is ons twee Nee, se my skuld. kinders moet poep en dan gaan. Yes, dit was 'n goeie een nie. Ja. Ek het so kind of half opgehou, want ek een keer by show, dan hou jy foon mos nou daar, want toe het ek een en toe kap ek hom maar buite en toe ek omdraai, toe staan die kliënt wat my geboek het agter my. Wat sê jy? Nee, niks, ek staan net daar. Wat moet jy nou sê? Ek meen, sak my kop, om te man, poep klaar voor iemand is embarrassing. Nou sien die organiseerder hoe poep hy binne in sy foon en stuur vir iemand 'n voice note. Hoor jy, Hanna, maar ek dink so terwyl jy nou op pad was hiernatoe. Ons het almal lekker tye gehad. Vakansies en yes, ek onthou in julle ou huis daar in Gordon Verster. Ons het dan toe bly ons nou nogal naby aan mekaar ook. Ek het net so om die hoek gebly. Ons het dan maar lekker partytjies gehad. En ek mis dit nogal. Jy weet, vandat julle nou toe julle nou al Belita toe was, dit los nogal 'n leegte, jy weet. Ek sê vir Lisa baie. En ons sien mekaar eintlik nou maar eintlik min, jy weet. Baie min, ja. Met die afstand. Was jy nie die naweek wat verby is in Stellenbosch vir die hele naweek nie? Het jy gaan draai maak daar, Rieke? Nee, en by Skilpadwy reg langs ons. Hoorie, maar kan Nee, ek dit gou rust en sê? vrede. O, rus en vrede, sorry. Maar hoor Ek hierso. was daar. Kan ek vir jou een ding sê, Hammy, nee? Ek was daar weer ryk mense nou. Nee, dis die ander kant van die dorp. Okay, anyway, nee. So, Ons het een keer Monopoly gespeel, né? Ja, gaan aan. Ek en Louis, Rikus en Lisa. Maar hulle beklei so met ons. Ek kan nie vir sê nie. Daai julle dag, twee girls speel ons nou het teen hulle amper twee. geskei. Was ons toe al getroud? Ons almal. Nee, ons was Nee. vir julle, ek weet nie. Ek dink nie een van ons was al getroud. Nee, maar na daai Monopoly game, toe gaan sit ek en Lisa, ons huil in die badkamer. Hulle is so kwaad, hulle down 'n brandewyn. Ons was so kwaad vir mekaar, ons mag nooit weer Gaan loop saam op die strand. Monopoly Hoorie, maar was daar nie 'n tafel geflip op nie? Nee. Ja, dit was Nee, 'n ek dink wat gebeur het, iemand wou iemand se huis gehad het en Dis die persoon wou nie verkoop of so iets. Louis Ek wou kan nie- seker my huis gehad het. Nee, julle wou iets van hom gehad O, het en ons wou sy huis gehad het. Ja, so iets, ek kan nie onthou nie. So laat daai vir jou nou 'n realiteit wees hoe dit gaan wees as jy en Bok moet besluit eendag. Julle paaie gaan skei en hy soek die huis. Jy Ons gaan almal niks het kry beklei nie. met Ja, mekaar. ons het almal. Dit was so Nee, snaaks, nee, Hammy. almal. Nee, ons almal het met mekaar beklei. Dit was soos as iemand dit moes afneem. Dit was so en regtig toe gaan huil ek en Lisa aan die badkamer. Maar ek meen, hoe oud was julle? 11? Nee, ons was in ons Ons was groot mense. Maar ook ons het, ja, ons het seker maar 'n aar en aar in gehad om mense. Nee, maar dit was lekker. Hannie, charity, jy is nog besig met Hanna Charity, né? Wat lê hierdie jaar wel? Ons weet wat voor lê. Daar's 'n lekker groot golfdag wat hier in Pretoria gaan wees, Silver Lakes. Kan nie wag. Chat gou 'n bietjie meer wat alles daar gaan gebeur. Ja, so 5 Maart het ons ons golfdag, Hanna Charity and Empowerment Foundation golfdag hierso by Silver Lakes in Pretoria. Dis altyd 'n lekker baan om te speel. Daar's baie celebrities wat daar gaan wees, soos julle twee. Dankie. En Rian Benadi en Bok gaan daar wees, Robbie Cruz. Nog 'n paar ander mense. Ag ja, en dit is net 'n baie lekker golfdag. Ons hou nie elke jaar 'n golfdag nie, maar wanneer ons dit doen, dan doen ons dit ordentlik. Nee. So is Weet jy- fun en mense, ekskuus, mense moet asseblief 4 balle boek. So is 'n lekker verskoning ook, is op 'n Donderdag. Henry, gooi al die details onder. As jy nou bietjie wil werk skiep die dag, kom golfdag toe. Ek moet sê dis een van die lekkerste golfdae altyd. Weet jy wie is ons volgende? O, ek kan nie ons gas se naam sê nie, maar ek kan hom ook vra of hy nie wil kom nie. 100%. Ja, vra hom. Jy mag sê wie dit is of mag ons dit nou al adverteer, jy moet ons 'n verrassing hou. Die Ek gaan ou is sê. die ou is 'n bekleier. Julle Moet is ek vol sê? verrassings. Hy fight. Ja. Ek gaan hom sê. Ja, wat ek is 'n fan. Wie het julle geweet, né? Callie Knoetse. Nee, maar ek is 'n fan van atlete. Dis nou die ding met die hardloop storie, Jy né? sien. So Ja, maar hoe het jy met een Bok getrou persoon, dan? weet jy wie maak my starstruck? Ek kan nie met haar praat nie. Huh? Caster Semenya. O, regtig? Ek raak heeltemal starstruck. Het jy haar nou Is al sy gesien so al? cool. Daar's 'n charity reis elke jaar hier in Pretoria, né? En dan partykeer dan sy daar of sy verteenwoordig haar foundation. En ek kan dit nie cope met hoe cool is sy nie, want as sy in 'n vertrek inloop en sê hallo. Jy weet, ek is soos Ja. what? Hallo. Hoorie, maar gaan daar nie 'n paar sportmense wees daai dag op die Daar behoort, ja. Okay. Ja. Gaan ook nou nie sê wie al nie, want Ja, dis kom ons hou geheim. het, Ons kan ja, dit nie nou al surprise. weggee nie. Julle. Nee, kom ons kyk, maar dan kry ons nog een of twee. Eintlik het Marike het my ge-WhatsApp, ek moet haar nog antwoord, ek sal. Okay, so dis die 5de Maart, Silver Lakes, en daar is nog 4 balle oop, né? Ja. Maar die mense moet spring. Hulle moet spring, ja. Ja. Gaan vinnig gaan. Dit gaan lekker Ek wees. MC daar die aand, hoor. Ja, kan Regtig? nie wag nie. Gaan ons 'n veiling doen. Ja, En daar's veiling. altyd lekker veiling items. En kan ek gou net ietsie sê? Hierdie is 'n baie groot jaar vir ons. Ons het 'n baie groot internasionale prys gewen. What? So in April gaan ons Miami toe. Ek sê ons, want dis ek en nog iemand by die charity om hierdie What? prys te gaan ontvang. En dit is Empowerment Charity of the Year 2025-2026. Jy Hanna! Ja. hoorie, dis incredible. Ja, Corporate Livewire gee vir ons die prys en ons kon kies of ons dit in Engeland of in Amerika wil ontvang. Och, Miami. So ja, ons gaan sien toe. Moet Yes, ons nie ek kan saam dit gaan doen. soontoe? Ek moet dink nie. julle Dis 'n moet. lekker plek. Ek was al Want die daar. mense in Amerika kyk ons show, hoor, so hulle sal Is dit dit? like as ons saam gaan. Ja, so ons wil dan sommer dalk 'n fundraiser hou terwyl ons daar is, jy weet, vir die mense 'n bietjie vertel en so. Maar dis amazing. Ja, dankie. Mense nou dink jy weet hier in Afrika of Suid-Afrika, so hulle sal mos nou nie weet. Van mense hierso nie. So dis nogal dis unbelievable. Ons weet nie wie het ons genomineer Ja, nie. Exactly. Ons weet glad nie, maar hulle doen nogals hulle research en goeders. Ja. Sê gou vir my, by jou golfdag, wie hanteer die veiling? Hammy. Is dit hom? Nee, want hy vat nou 25% vir al van Dis in die fynskrif van die kontrak. Ja, jy sou dit nie opgetel Hy het het nie. vir my gesê dis nou dit. So julle kry 25%. Ek vat 'n 75. Hannie, ek wou nog altyd geweet het, hoe het jy begin met die Hanna Charity? Toe jy die Hanna huiskonserte gedoen het, was dit toe al deel van die charity ook, of? Kyk, dit is eintlik 'n baie nice full circle. So ek het eintlik begin met my gemeenskapwerk in Stellenbosch. En ek werk nog steeds daar, Smarty Town en Cloetesville, né? Dis waar ek begin het as student. En toe ek Pretoria toe kom, toe voel ek net ek moet aangaan daarmee. So wat toe gebeur is, ek het die huiskonserte begin hou, want ek was 'n struggling actress. Ek het nie die fondse gehad om charity te doen nie. So onthou julle, daai tyd moes kunstenaars betaal om op te tree by die huiskonsert. Ja. So as jy 'n liedjie gesing het, het jy ook R50 betaal, No né? way. En so die gaste en die mense wat opgetree het, selfe betaal. En dan het ons daai geld gevat en dan het ons kos, blikkies kos nog daai tyd gekoop en die mense kon klere bring. En die eerste plek waartoe ek gery het, was Elandspoort. En die eerste persoon by wie se huis ek gestop het, was Antoinette. En dit is waar ons vandag nou nog ons skooltjie het en alles. En dit is so baie jare terug. So toe het ons daar 'n paar projekte begin. 'n Vrou in Women's Parliament het uitgevind daarvan en sy het my geregistreer as 'n NPO. Dit was nooit my intensie om 'n charity te begin nie. Ek wou maar net help. Verstaan jy? So sy het my toe nou gehelp om dit te doen en vandag, ek meen, is ons NPO, PBO, NGO. Ja, ons kan vir mense 18A sertifikaat gee. Ja. En nie net julle is basies all over. Of fokus julle net Stellenbosch en Pretoria, of? Nee, 13 takke landwyd. 13 takke? Anna. Geef my julle dan maar. Dis En dit het by die huiskonsert begin, hoor. Ja. By die huiskonsert. Ja, wel hierdie takke wat ons nou het, ja. Jy is die mens met die mooiste hart wat ek ken. Ek sweer, ek dink ek het al in my lewe iemand soos jy wat net wil gee. You just give. En ons het 'n rukkie saam gewerk, ek en Hanna ook, hoor. Toe Buster die Brak. Ja. Hanna was Buster. Ja, ek was in die suit. Nee, maar is jy ernstig nou? Nee, ek beloof, so ons het op 'n tyd toe het ons bookings hanteer vir Hanna en O. so sy was nie Buster die Brak Nee, ek nie. dog jy was. O, nee. O, jy het Nee. bookings gedoen. Ek was 'n papegaai op 'n tyd. Ja, onthou jy, ek wou daai doen, Buddy. Maar Buddy. nou is my idee om 'n mascot te kry. Onthou julle Tok Tokkie wat so na die skole toe gegaan het? Ja. So ek wil nou graag kyk of mense daai ding kan doen wat ons soos die papegaai het. Wat dan na skole toe gaan en net vir hulle 'n bietjie meer vertel van liefdadigheid. Ja. Jy weet, en dan kry jy ook daai sticker. Ons het altyd 'n sticker gekry met Tok Tokkie. Dood, Hanna. So ja, Amper ek soos sal wat was die ander een, Zibi? Zip it in 'n zippie. Zip it in 'n zippie. Ja. Het jy nog die papegaai suit? Ja. Ek Want het ek hom. ek onthou vir die fotoshoot was ek hier. Jy het so gesweet. Hier, ek het gesweet daar. Net in my onderbroek binne in daai ding. Hoor jy, maar ek het 'n foto van dit. Jy lieg. Ek beloof, wat jy papegaai by, ek moet net gaan soek. Henry, as jy hom onthou dit. kry, bring hom vir ons As ons op, hom hoor. kry, okay. Ja. Ons het nog 'n hele bundel liedjies ook wat ons kan uitbring. Jy het gesing, Hanna. Ja. Ag, ja. Hoor jy, sy sing mooi. Hoorie, maar dit is nie vir my lekker nie. Die sing ding. Ek is nie 'n sanger nie. Nee. Ja. Maar jy kan sing. Sy sing mooi. Ek kan nie ek kan 'n monoloog onthou. Okay. Maar moenie my laat sing nie. Kan nie die woorde onthou nie. Ons het een keer, toe het ek en Lisa en Nikki wat in Boxer Band was, hè. Ja. Veronique, ja, né? Ons het 'n Kerskonsert gehou. Ja, ek onthou. Daar by die huiskonserthuis. Was jy daar, Hammy? Ja, ek was daar. Nee, maar was jy daar by die O, Kerskonsert? ek weet nie of ek by daai spesifieke een Ons was nie. sing in stemme. Kyk hierso, ons Ek beloof jou. ons drink wyn en dan harmonize ons. Ons dink ons het Engels en maar hulle het nie, ek nie, maar ek dink ook ek het, né? Maar ons doen toe die konsert, die Kerskonsert, Engelvlerke. Maar ek sê toe vir hulle, luister, ek sal dit doen, maar daar moet 'n skerm agter wees O, met die 'n woorde. teleprompter. So toe doen ons dit so. Maar toe moet ek ook 'n Griekwa psalm sing, onthou jy? Rikus, Ja, so sit ek verkeerde noot in. Toe begin ek hier hoog. Toe kan ek nêrens heen gaan nie. Toe hou jy maar daai noot deur die hele saal. Toe sien ek net hoe Lisa en Nikki so Ja. Toe kops hulle solid langs my, lag vir my in my gesig. Goed. Nee, toe besluit ek, dis nou klaar. So elke gas op Maak Praat moet 'n liedjie sing. Nee, Hoor, nou. Ja. So ja, ons het Nee, voor ek die kan tyd nie. Voor die Ek kan Ja, nie. dit met jou Ek bespreek. kan nie Maar sê jy maar- sien, jy kan iets van boksing, jy ken mos die woord. Ja, ek het dit vir jou agent deurgestuur, hoor. So jou Ek het mos nie agent meer het dan nie- agent nie. O, jy het my gefire. Jy was my laaste agent. Ja. Toe sê sy na dit Harry? nooit weer Na nie. dit ek. Onthou jy hoe sit ons daar gesê? Ag nee man. Hierdie is onregverdig. Dan praat bespreek ons die lewe. Ons ja, werk nou. onsself so op, jy weet. So sy het getoer op 'n tyd, hoor, met Buster die Brak. As Hanna op die pad, dan gaan sy en Buster. Buster mag niemand mag weet hoe lyk Buster is. So Buster is 'n hele toer in daai pak. Ja. Ja. Hy verloor 12 kg op 'n toer. O, en Oh, weet jy wat ek Buster. nog gesing? Was dit? Ja, 100 meter leeuloop. Ja. Hoekom het ek dit gedoen? Henry, ek sê vir jou Henry, ek gaan vir jou 'n klip ook aanstuur wat jy moet wys van nee, dit. nee, hoekom het ek dit nou? Jesus, ek en jy het Hoekom saam het julle geact. my altyd gevra om die belaglike persoon te wees? Wie was ek nou weer? Sing sy, jy het gesê jy het die musiekvideo, daar was so 'n musiekvideo van dit. Ja, dan is ons Ons gaan nou so 'n stukkie 10 wys van van dit. my wat aerobics doen. Ja. Ja, Jesus, dis daai tyd toe ons so dagga gerook het wat ons koppe so all over the place was. Toe ons so kreatief was daai tyd. Maar ek dink hoekom jy sulke rolle kry, wat jy is snaaks. Ja, jy is Jy is nogal, jy's fun, jy's lekker om te wees en jy het altyd tyd vir 'n grap. Maar Dit doen is ons nice. ons sirkusklasse. Ekskuus, sorry, ekskuus. tog. Ja. Maar wat doen jy in Aerial sirkus? fitness. Regtig, Hanna? Wat? Maar gaan jy 'n sirkus join of? Nee, ek het net 'n foto gepost van dit en toe kry ek al hierdie vrae van huisgenoot. "Hanna, wanneer het jy nou die sirkus gejoin?" Ek is so, "Julle, ek het net gesê ek doen nou sirkusklasse." Of nee, ek het gesê ek het die sirkus gejoin. Dis ek soos, mense maak grappe, verstaan? Ja. Hulle vra my wat is my gunsteling item in die sirkus? Hoe lyk my kostuum? Dan sien jy toe Hanna in 'n trein met 'n leeu, 'n olifant. Ek het fucking so gelag. Ja. Ek moet eintlik dit antwoord, want ek soos, ek het nou vir Boswell gejoin en my ma maak my kostuums en ja. Nee, eintlik Jamila doen dit. En mens noem dit eintlik aerial silks wat jy so met die lappe toertjies doen en goeters en die hoops en die goed. Maar dit is sirkus, dit is sirkus toertjies wat jy leer. En toe moes ek altyd sit en wag vir haar en toe sê sy maar, "Mamma doen dit, mamma doen dit." Toe sê ek soos, "Ek kan nie dit doen nie. Okay, los my." En toe die eendag toe het ek my gymklere aan. Ek weet nie hoekom nie, maar anyway, ek het. En toe sê sy vir my, "Maar try dit net." Toe try ek dit en toe is dit vir my actually lekker. O, regtig? Ja, nou Ja. doen ek dit. En kry jy dit reg dan? Ja. Ek weet nie hoe nie, ek kry krag van ergens. Maar is dit en dit en jy doen dit maar net vir oefening. Dis maar net Ja, vir dis baie goed vir jou kor, vir jou Mulabanga. Mulabanga. Ja. Ja. Ja, vir die Mulabanga area. Hoorie, maar mense doen snaakse goed, nê? Nee, weet. Ja. Soos daai oefeninge goeters en wat is daai wat die mense hulle mulabanga na die son toe vat? Na die son toe wys. Ek weet nie van sulke goed. Henry, bring 'n foto op gou van die Kaapenaars met hulle poepolle na die son toe. As jy hom kry, is daar so ietsie, Hanna, dan doen hulle Ja, dit. ek het dit gehoor. Maar dan wat gebeur dan? My vriendin Kuba het vir my daarvan vertel. Sy dink is ook belaglik. Ons lag lekker daaroor. Toe sê ek soos, dis onmoontlik. Sê hulle nee, hulle kry energie of iets van die son. Ek weet nie. Ja, so daai mense dink die son skyn uit hulle gat uit. Exactly. Dis wat dit is. Hulle is mense wat vol is van hulle self. Hulle vat dit te ver. Hoorie Hanna, wat lê nog voor vir jou nou? Jy doen obviously nog al 'n paar goed. Wat is die main focus vir die jaar? Okay, so ek sal graag hierdie jaar nou miskien 'n uitstalling wil hou. Ja. Weet jy Kan wat mag gaan ons mag gebeur, ons 'n hè? paar van jou samples wys op hier? Ja. En hoe kan die mense bestel? Maar van nie dit? sample nie. My sample is soos iets wat jy by Edgars kry. Ja, maar dis 'n Soos klein enetjie wat jy gee en dan kan hulle die groot Klein kunswerkie klein so blokkietjie. op my hande room. Nee, ja, julle natuurlik kan julle Foto's, van my dankie. kunswerke wys. So dit sal vir my lekker wees en ja, dan het ek natuurlik my winkel, thrift store wat ek het, Sarah Klere, op Stellenbosch wat ook. 100% 'n charity winkel is. Daar's geen middelman nie. As mense klere bring, dit gaan of klerebank toe of ons verkoop dit. En dan ja, so dis 'n wen-wen. As jy klere gee, dan is dit 'n donasie. As jy klere koop, is dit 'n donasie. En ons is by Stellenbosch Square. Hulle was my baie goed gunstig. So hulle gee vir ons die parking space gratis. Ons het 'n container daar. En is regtig nogals funky klere wat ons daar verkoop. Ja. So dit hou my ook besig en dan het ek natuurlik ook drie kinders, jy weet. Mommy of the Year. Het daar nie 'n boekwinkel van jou afgebrand 'n ruk terug nie? Of het daar nie iets afgebrand of sit ek nou die pot heeltemal mis? Nee, jy's reg. Ons biblioteek in Smarty Town het afgebrand in Dis COVID. reg. In COVID. Ja. Maar dis al 'n wyle terug. En kon julle hom al van die Ons boeke? het intussen weer 'n nuwe biblioteek opgesit en maar ons skool, die skooltjie was ook binne in die biblioteek gewees. So ons is nou besig om dit weer op te set en dis nou by tannie se huis. So, maar die ding is net, dit is met die charity, ons probeer maar die hele tyd uit die boks uit dink. En ek sê die hele tyd ons, want dit is 'n verskriklike groot span. Ja, jy klomp Dit dis is soos klomp mense, regtig, dit is 'n groot span mense wat werk by die charity. So as mense wil betrokke raak wat nou daar buite is, net Hanna Charity, dat julle het 'n webwerf, né, waarby mense maar kan gaan aansluit en meer leer oor wat julle doen. En wat belangrik is vir besighede, wat is daai sertifikaat wat jy net gesê het? Ons kan 'n 18A sertifikaat gee. Weet jy wat dit is? Ons het ook 'n baie groot rural gebied wat ons bedien in KwaZulu-Natal. So ons kan vir mense ook 'n BEE affidavit gee. So enige mense kan ons net kontak en vra vir dit, of ons het ook verskillende afdelings. Ons het 'n finansiële bestuurder, ons het 'n operations manager, so dit hang af wat jy graag wil weet, dan kan jy net daai persoon kontak. Jy weet Hanna, ek sit nou en dink, jy weet Bok was nog nie op Twak Praat nie. Is hy bang? Ons het hom Ek nog nie weet nie. geneem, maar ons het hom nog nie genooi nie. Jy O, weet. Ons het besluit ons gaan sy vrou eers nooi Maar en ons kyk was hoe dit eerste gaan. vriende. Dit is so. Ons gaan met wie ons eerste mee vriende was, jy's reg. As ek nog een week 'n comment kry wanneer kom Bok, dan gaan ek 'n aarbars. Maar hy gaan hierdie moet top dan, want hierdie was lekker. Ek gaan vir hom sê ja. hy moet kom. Jy moet, man. Sê vir hom. Want hy's 'n lekker mens. Maar hy's nou nog kwaad vir Rikus na die Monopoly fight. Nee, Dis wat dit is. Ek en hy het nie beklei nie. O, dis hulle wat Nee, ons almal is het beklei. Nee. Monopoly. Nee, ek en hy het nie met mekaar beklei nie. Ons het met die vrouens beklei. O, Dis ek hoor jou. Maar eintlik like ek 'n fight. Ek sal altyd skree Bani, Bani. Ja, laat hulle mekaar. Ja. Maar kom ons begin 'n fight by die golfdag. Ja. Ek sal iemand klap daai aan, dan check ons wat gebeur. Ja. Hanna, so ons het 'n nuwe ding wat ons implementeer. Wil jy vir die mense verduidelik, Rikus? Nee, jy kan. Ek het nie clue waar we praat nie. So ons het 'n nuwe ding wat ons implementeer. Die weet nog nie hoe om dit te beskryf. Verseker talent. Dit is ons gas het verseker talent. So ons het nou obviously, jy het baie talente en ek meen, jy kan act, jy kan skilder, jy kan Sing. jy kan sing, jy kan draf. Ek meen Sirkus. sirkus. Klomp goed. Jy kan klomp goed te doen, maar is daar 'n talent wat jy het wat dit hoef nie eers 'n talent te wees nie, net iets wat niemand van weet Wat jy wat kan jy doen nie. kan doen. Anything. Ek meen dit Ek kan kan so bietjie Duits praat. O. Het, laat ons hoor. Ek moes een keer moes ek 'n kwaai German security guard speel vir 'n Coca-Cola advertensie en ek moes gesê het, "Was ist denn das?" En ek kan julle my kwaai sien? Ja. Ja, okay. Of ek kan net sê, "Ich bin Hanna und ich komme aus Kapstadt." Oh, Ek sê Hanna kom van Kaapstad. Ich lebendig. Wat beteken Wat dit? is dit? Liewe. Ich Ek hou van jou, ja. Ja. Okay, so dit is Ag, ek weet nie, julle het al my talente Kan ek jou sê wat is 'n talent van Hanna wat niemand van weet nie, maar wat ons van weet? Ja. Want haar man het dit vir ons vertel op 'n jag, so van die poepe op die poepgroep is Hanna. Ja. Nee, Hy sê, nee, nee. Daai fynetjies. Onthou net, ek kan nie poep nie. Ja, sure. Onthou net, ek het nog nooit in my lewe gepoep. Jy klink soos Lisa. Jy klink presies soos sy. Ek kan nie, ek weet nie hoe om te poep nie. Ja, ons sê jou leer. Flatus passeer. Flatus passeer. Passeer. Flatus passeer. Dit is ons gaan ons poepgroep change na Flatus passeer toe, hoor. Dis 'n mooi. Jy het vir ons iets nuuts geleer vandag. Ja. Hanna, Oh, dankie Hanna, dat jy by ons kom kuier. Baie hoor. dankie. Ons waardeer dit, man. Dankie julle. En ons sien baie uit na jou golfdag. Dit gaan so lekker wees. Ja, ek is bly julle is En daar. Ja man. Het jy en Hanna al gesoen groet vandag, want ons soen groet al ons gaste aan die einde, hoor? Ja, toe sy aangekom het. O, toe. Maar was 'n lange. Was dit 'n lang een? Ek het Hoe so langer gedink. ons mekaar nie sien nie. So het mekaar 2 jaar laas gesien, so dis 20 sekondes soen. Ja, wou sê. Wens hy nou, ek gaan nou try jou 10 jaar vir my. Gaan jy sien. Dankie, Annie, dit was lekker geweest, hoor. Dankie, Hanna. We love you. Thank you I love guys. Cheers.